Goeiedag vriende, DeWet toe hier van Suiderhof gemeente. Ek is in gesprek met dominee DeWet Strauss van Akademia. Ons dien op 'n taakspan wat deur die sinode aangewys is, die Namibiese Sinode, om die Matteus 18 pad wat ons met ons kerkgenootskap wil stap te hanteer. So ons het net so terwille van die terugvoer wat ons aan die gemeentes wil gee om die gemeentes deel te maak van die proses waarmee ons besig is. So aan die hand van vier vragies, 'n bietjie terugvoer wil kom gee om julle ook te help om net so 'n bietjie verder te dink saam met ons en te hoor wat die pad vorentoe vir ons behels. So DeWet, baie dankie dat jy ook saam met ons hierdie gesprek het vandag. En sommer net die eerste vragie wat ek graag vir jou wil stel is wat presies was dit wat ons toe nou besluit het rondom die Matteus 18 pad artikel 37 by die Namibiese Sinode aan die begin van die jaar. Ons het in maart maand het ons Namibiese gemeentes met mekaar gekom en by ons sinode vergadering het ons sinode weer eens soos ook al by 'n vorige sinode gesê ons is oortuig daarvan dat die kerke baie belangrike boodskap het as dit kom by die huwelik en by seksualiteit en om in intieme verhoudings saam te bly twee mense wat saam is in 'n seksuele intieme verhouding. Die skrif is vir ons baie duidelik daaroor en dis 'n belangrike boodskap wat ons dink ons eintlik vir die wêreld skuld. En Namibië het by hulle sinode gesê ons is bekommerd dat die res van die NG Kerk en dan by name die Algemene Sinode waar die ander sinodes bymekaar getrek word in 2019 'n besluit geneem het wat swaalf die keuse laat in die hande van plaaslike gemeentes. Plaaslike kerkraad gemeente kan self oor dit goed besluit. Ook self besluit of 'n leraar wat in 'n selfdegeslag verhouding is met 'n persoon van dieselfde geslag toegelaat kan word of nie. En die Namibiese sinode het geoordeel dat dit buite die grense is wat ons verstaan van hoe die Here dit aan ons geopenbaar het in sy woord. En dan het ons ek dink die skerpunt van die besluit het gekom waar ons gesê het as hierdie pad wat ons saam met die ander NG gemeente stap NG sinode stap en ons praat nou maklik sommer net van Suid-Afrika maar die ander sinodes lê almal in Suid-Afrika en ons hier in Namibië as dit gaan 'n onhoudbare pad word en ons kan nie mekaar vind hierop nie dat ons selfs moet oorweeg om uit hierdie groter verband te tree met die ander NG sinodes en dit is waar artikel 37 dan nou inkom wat deel is van die kerkorde wat praat van hoe tree die een groep nou uit die groter deel van die NG Kerk. Miskien dalk net dis nou nie 'n vraagie wat ons vooraf bespreek het nie maar sommer net ietsie wat miskien dalk belangrik sal wees ook is as ons sê of daar's baie mense wat sê maar jy weet dis nou die ruimhuis en hoekom kan ons nie maar al hierdie verskillende standpunte akkommodeer binne in die ruimhuis nie? Hoekom voel Namibië dat ons sê maar dit is nie vir ons moontlik nie? Ek sou sommer vir ouens wat so 'n bietjie meer wil weet en lees, Namibië het in 2016 'n getuienis daaroor aanvaar waar ons sê nadat ons na almal geluister het en regtig diep hieroor nagedink het, met mekaar oor gepraat het, die Bybel weer en weer saam gelees het, kom ons nie op 'n ander oortuiging nie. Die skrif is vir ons duidelik dat die huwelik bedoel is vir man en vrou om saam te leef in 'n huweliksverbintenis. En dit is vir ons duidelik dat dit binne die wil van die Here is en ons wil dit graag in die wêreld verkondig. Ons weet daar's ander moontlikhede, daar's ander standpunte wat mense stel, maar die skrif is vir ons baie duidelik daarop. En so ek dink dit is vir ons die helder standpunt. Dit beteken natuurlik dat alle seksualiteit buite die huwelik vir die kerk net duidelik is dat dit nie die wil van die Here is nie. So dit gaan nie net oor selfde geslag verhoudings in daardie sin nie. Dit gaan oor seksuele verhoudings is bedoel vir huwelik. En ek dink die Namibiese stem daaroor is helder en duidelik. Maar dit is ook so dat daar gelowiges is wat ook deel is van die NG Kerk wat sê nee, ou kan dit 'n bietjie ruimer ook interpreteer en dit is dan nou waar ons met mekaar verskil. Okay. En uit die aard van die besluit wat ons toe nou geneem het by die Namibiese Sinode was daar besluit dat 'n taakspan op die been gebring gaan word wat dan nou die proses gaan hanteer en dan nou uiteindelik
'n voorstel gaan maak aan die kerk, as jy dalk vir ons net kan help, wat precies was die opdrag aan hierdie taakspan gewees? Ons het die taakspan, soms so genoem, die Matteus 18 taakspan, dit is deel van die besluit. Ons het gesê, die Namibiese Sinode en die rest van die NG Kerk Sinodes, verskil dan nou duidelik op hierdie punt. En die Bybel het vir ons 'n baie duidelike voorskrif daar, Jesus het vir ons duidelik gesê, wanneer jylle as gelowiges onderling met mekaar verskil, wanneer jylle begin met mekaar verskil oor wat goed is en wat reg is en wat die wil van die Here is, as het kom oor 'n ding soos sonde, wat ons sê, maar hoekom is het vir ons duidelike sonde, maar nie vir jou nie, dan is daar 'n pad wat ons sê, dis 'n Matteus 18 pad, waar Jesus sê, ons moet die ding met mekaar baie helder deurpraat, as ons mekaar nie goed kan hoor nie, dan roep ons ander mense in, wat saam met ons help luister, saam met ons help onderskei, en as dit ook nie werk nie, is daar 'n volgende stap wat ons neem, so dis die pad wat die Namibiese Sinode besluit het, ons vir 6 maande, en dit is ook dalk belangrik, ons wil het van maart maand, wat ons die besluit geneem het, tot november aan die einde van die jaar, want ons het die pad met die rest van die NG Kerk stap, en ons wil regtig glo dat die Here vir ons en vir die rest van die kerk gaan help, as ons hierdie Matteus 18 pad saam mekaar stap. Nou ons, en daar is 'n kleiner taakspan, hè, wat ek en jy is deel van die taakspan, en nog so paar andere ouens, wat lekker verteenwoordigende standpunte bring van die Namibiese kerk, en die taakspan begelei hierdie proses. Ok, in die eerste tree in hierdie proses was dat ons die Algemene Sinode se moderamen vergadering gaan bywoon, en waar jy basis die voorneme van die Namibiese Sinode om hierdie pad met die leierskap met die kerk te stap aan hulle oorgedra het. Hoe sou jy die taakspan se ervaring van haar eerste ontmoeting met die ISM beskryf? Ja, die kerk het sulke snaakse woorde soos die ISM, jy het dit mooi gesê, dis die dagbestuurgroep van die groter NG Kerk dan nou, van die sinodes wat by mekaar kom. Daar is natuurlijk hierdie ander nuances ook wat ons moet verstaan hoe die kerkse leierskap werk, maar ons het hierdie groep ontmoet, dit is verteenwoordigers van al die streeksynodes, ons was 10 synodes by mekaar, en jy vra hoe dit gegaan het, of hoe ons het ervaar, ek dink, ons is baie goed ontvang, baie gasvry ontvang, daar die sin van genoeg tyd is vir ons gegee, ek dink, Hulle die Namibiese groep baie goed uitgeluister, ons het deeglik gepraat, maar eie ervaring is dat hulle meer gehoor het as wat hulle verwag het hulle gaan hoor, en dit is wat gebeur wanneer ons by mekaar sit en gesels. Ek moet sê, Deboa, wat belangrik is vir ons gemeentes in Namibie om te verstaan is, ons Namibiese afvaardiging is toch steeds baie bekommerd, dat hierdie besluit wat in 2019 geneem is deur die groter Algemene Sinode, nie die kerk by mekaar gebring het, maar die Namibiese Sinode glo dat dit eintlik verdelend inwerk. Dit laat ons meer uit mekaar uit gaan en meer in verskillende kampe indeel. En dit was my ervaring ook weer in hierdie groter gesprek. Daar is net ander gelowiges wat verskil van ons, wat sê nie, ons dink anders as julle. En dis duidelik, dan is daar ook 'n groot groep gelowiges wat vir ons sê, joh, ons stem absoluut saam met julle, ons weet net nie hoe lyk die pad vorentoe nie, en vir die Namibiese groep gesê, moet asseblief net nie weggaan nie, want ons het julle stem baie nodig. So dit is so 'n mengsel van indrukke, Deboa, ek weet nie of jy ook daar wil iets byvoeg nie. Ja, nee, my persoonlike ervaring was ook dat ons baie goed ontvang is daar gewees, baie deeglik tyd gegee is vir gesprek, en ek dink hulle het baie uitgevra om ook te hoor wat precies was dit wat ons aan hulle kom gee. Hulle het na die tyd ook 'n verslag voorgehou aan die hele vergadering, die volledige ISM vergadering, waar ons tevrede was dat hulle gehoor het wat ons vir hulle kom sê het. Ek dink, daar was natuurlijk baie mense hier by die huis en ook op ander plekke wat te wachte was om te hoor, wat is in die uiteinde van hierdie gesprek van ons gewees, en ek dink toch, daar was 'n klomp wat gevoel het, dat hulle ons gehoor het,
maar nie noodwendig iets gemaak het met wat hulle gehoor het nie. Ek weet nie of jy dalk bietjie kan kommentaar lewer daarop nie. Ja, ek dink dis belangrik. My eie frustrasie dalk met hoe ons kerk werk, maar dit is ons gereformeerde ouens werk so. Ons hou baie vergaderings. Ek dink dit was wys van die Namibiese Sinode om te sê, kom ons neem van maart tot november nou tyd. Want ek dink dit is belangrik vir die gemeentes om ook te hoor, ons gaan nou hierdie gesprek wat ons gehad het met die ASM, gaan ons opvolg. Ons gaan weer teruggaan, ons gaan weer in die gesprek gaan, en ons gaan vir hulle verduidelik wat ons hoor by hulle, en wat ons waardeer, maar waar ons opreg nog steeds bekommerd is oor. So jy is heeltemal reg, ons bekommernis is nie opgelos nie. Ek het teruggekom van daardie gesprek af met hierdie diep hartseer van hoe verdelend hierdie 2019 besluit ingewerk het op die kerk. En ons het tot november maand toe kans as die Namibiese Sinode om helderheid te kry by die Here hieroor en te sê wat sê die Here vir ons hieroor? Hoe gaan ons by mekaar kom of hoe gaan ons nie by mekaar kom nie en hoe gaan die pad dan lyk? Ja, ek dink ook die so, as ek net kan sê die gesprek met die ASM en die Algemene Sinode het nou nog nie opgehou nie. Dit was die eerste ontmoeting wat belangrik was, maar ek dink daar gaan nog so twee gesprekke plaasvind nou na November toe. Ek dink die waarde van juis omdat hierdie 'n proses is wat nou nie in eensklaps afgehandel word nie, is dat veral met hierdie eerste ontmoeting met ek dink dit was nou maar die groot rolspelers van die kerk gewees. Dis nou die dagbestuur van die ASM. Is dat 'n mens miskien 'n klomp van die vooronderstellings wat mens oor mekaar gehad het, dalk 'n bietjie uit die weg het kon ruim, of dalk net 'n bietjie 'n groter prentjie van mekaar kon kry, wat die gesprek vorentoe dalk so 'n bietjie gaan vergemaklik. Ek stem met jou heeltemal saam. Ons as Namibiese groep, die taakspan, die moederamen, ons het maar so 'n moederamen, wat beteken dis ons sinodiese dagbestuur, saam met ons gemeentes sal nou in die volgende paar maande moet ook helderheid kry oor ons eie rol, nê. Ek het ook baie duidelik begin verstaan dat Namibië is een van 10 sinodes wat altyd deelneem aan die gesprekke. En ons sal ook hier in Namibië vir onsself moet sê, sien ons dat die Here vir ons 'n rol gee by die ander 9 sinodes? Of sê die Here vir ons, nee, ons het nie meer 'n rol om te speel daar nie. So dis die soort gesprekke wat ons sal nou moet hê in die volgende paar maande. En ja, met dit in gedagte dan nou sommer net na ons laaste vraagie toe, moontlike stappe vir ons taakspan met die oploop na November toe, wat lê vir die taakspan voor? Ek dink die skerp kant van hy besluit weer eens gaan wees, gaan die Namibiese Sinode, gaan die taakspan 'n verslag gee aan die moederamen in November, wat dan nou gaan sê dat ons sien nie dat daar enige bekering in daardie sin sal moontlik wees by die Algemene Sinode nie. Die 2019 besluit gaan staan soos wat hy staan. Dis daar is nie vir ons enige vordering nie. Of die taakspan gaan sê, in al ons gesprekke, lyk dit tog julle, of daar ander sinodes is, of persone is, wat ons duidelik hoor, en daar is 'n goeie kans dat die 2019 besluit gaan verander. So ons sal moet 'n baie goeie oordeel gee daaroor, en dit moet teen November moet dit helder gesê word. So dis die eerste ding wat nou moet gebeur. Hierdie gesprek moet voortgaan, en ons moet tot die konklusie nou kom, of daar enige skuif gaan kom by die Algemene Sinode. Dan die tweede belangrike ding is ons gemeentes. Ek is baie besorg en dis my baie belangrik dat ons gemeentes moet deelneem aan hierdie gesprek en inkom op dit, moet verstaan waaroor dit gaan. So ek hoop ons kan die volgende paar maande ons gemeentes ook help en dit is my belangrik dat ons Bybels dink oor hierdie goed, veral rondom seksualiteit, selfdegeslag, verhoudings. Ek dink by baie van ons in die gemeente sit daar nog baie kulturele soort oordele. Dit is jy dink soms soos wat jou ma en jou pa vir jou gesê het of jou oom of jou tannie jou geleer het. Maar nie regtig Bybels nie. So ons sal ook baie moeite moet doen om vir ons eie gemeentes te begelei daarin en dit gaan die taakspan ook 'n bietjie moet vir ons mee help. Ja, en jy het aan die begin gesê dat uit die aard van die saak is die taakspan saamgestel om redelik wyd verteenwoordigend te wees van die Namibiese standpunt.
En ons het ook in begin Julie, het ons gesê, ons wil graag bietjie by mekaar kom, net om regtig mekaar se harte te hoor, oor ons, wat is ons grootste wens vir hierdie proces, en dat ons lekker eerlik met mekaar kan wees ook, want op die ouende verstaan ons die groot verantwoordelikheid wat aan ons opgedra is, en dat ons regtig, wanneer ons in November terugvoer gee aan die Namibiese Sinode, dat ons uit een mond uitpraat, uit een hart uitpraat, en nie verder inspeel op hierdie verdeling. Baie belangrik wat jy nou sê, Deboa. Ek weet vir jou persoonlik is dit belangrik dat ons as span mekaar baie goeie tyd gee om mekaar uit te luister. Ek dink is ons verantwoordelikheid teenoor ons gemeente om dit nou te doen. Ek wil miskien net byvoeg, ons kom gereeld by mekaar in hierdie manier wat ons 'n Zoom vergadering het met mekaar goed uitwerk. So ek hoop ons gemeente gaan binnekort lekker terugvoering begin kry. En gaan ingesluit voel in hierdie gesprek. So ons sien uit daarna nê om binnekort die gesprek lekker aan die gang te kry binne Namibië ook en mekaar dan goed op hoogte te hou. Asse. DeWet, ek wil sommer vir jou baie dankie sê. Ons sal ons gemeentes soos wat die proses aangaan op in die oploop na November toe sal ons weer so 'n bietjie van hierdie terugvoer gee en ons hoop dat julle saam met ons gaan deelneem aan die gesprek. En dat ons, wanneer ons by November kom en ons weer allemaal by mekaar is, dat ons regtig die Here mooi gehoor het en binnen sy wil die volgende stap sal neem. Goed gaan.